Vir die musiekleier op die wysie van Jedutun, 'n psalm van Asaf. My stem is tot God en ek roep, my stem is tot God dat hy my kan luister. Op die dag van my benauwdheid soek ek die Here. Snags bly my hand uitgestrek, sonder om moeg te word, my siel weier om getroos te word. As ek aan God dink, moet ek steun, pyns ek, dan versmag my gees, Sela. U hou my ooglede oop, ek is onrustig en kan nie spreek nie. Ek dink oor die dae van die voortyd, oor die ou jare. Ek wil dink aan my snarespel in die nag, wil pyns met my hart en my gees deurvors. Sal die Here vir altyd verstoot en verder nie meer goedgunstig wees nie? Hou sy goedertierenheid vir altyd op? Is het met die belofte gedaan van geslag tot geslag? Het God vergeet om genadig te wees? Of het hy in toorn sy barmhartighede toegesluit? Sela. Toe het ek gesê, dit is my grootste bekommernis dat die regterhand van die Allerhoogste verander. Ek dink aan die dade van die Here. Ja, ek wil dink aan u wonders uit die voortyd. En al u werk oordink. En ek wil pyns oor u dade. O God, u weg is in heiligheid. Wie is 'n groot God soos God? U is die God wat wonders doen. U het u sterkte onder die volke bekend gemaak. U het die volk met 'n sterk arm verlos. Die kinders van Jakob en van Josef. Sela. Die waters het u gesien, o God. Die waters het u gesien, hulle het gebewe. Ja, die watervloede het gesidder. Die wolke het water uitgegiet, die hemel het donder laat hoor, ook het die pyle rondgevlieg. Die rollende donder het weer klink, bliksems het die wêreld verlig, die aarde het gesidder en gebewe. U weg was in die see en u paaie in groot waters en u spore was nie te beken nie. U het u volk soos skape gelei, deur die hand van Moses en Aaron.